Ek groet julle in die wonderlike naam, bo elke naam. Dis regtig vir my voorreg dat jy ingeskakel het en ek wil vir jou welkom sê vanmôre by die eerste uitsending van Vroue van Uitnemendheid. Ek is Elma die Jager wat net lekker saam met jou gaan kuier, maar ook jou gaan bedien en ons die droom in my hart vir elke vrou is, dat ons sal groei in die volheid van Christus, dat ons sal word dit wat Vader oor ons droom. So rukkie terug het ek 'n visioen gesien van vroue wat opstaan in die gees en hulle swaarde trek, wat sê genoeg is genoeg. Lank genoeg het die vyand ons beroof en besteel. Ons vat terug wat aan ons behoort. In hierdie program is ek baie opgewonde. Die Here het regtig vir my divine connections gestuur met vroue wat gaan kom bedien met 'n salwing. En vanmôre is die eerste vrou hier en haar naam is Francie van Wyk. Julle sal my nie glo nie. Sy kom van 'n klein dorpie Botawil in die Vrystaat. Sy is 40 jaar met Johanna man getroud. Sy is baie gelukkig getroud, sy doen vir plus minus 30 jaar berading en bevryding, veral in huwelike. Hulle het 6 kinders en 13 kleinkinders, maar ek wil vanoggend vir julle haar passie gee. Dit is vir my so mooi, is dat mense sal vrykom en dat hulle weet waarvoor Jesus gesterf het en dit sal beleef. Sy glo dat jou verhouding met God jou nader, jou vader, jou sukses of jou mislukking bepaal. Daarom bedien sy die woord op 'n praktiese manier, sodat mense dit kan uitleef en nie net by teorie bly nie. Dit is regtig vir my vanoggend 'n voorreg om haar te verwelkom. Hallo Francie. Hallo Elma, dit is vir my heerlik om hier te wees en te weet dat daar vroue is reg oor die land wat gaan luister na wat God ons gegee het om hier te bedien. Vir my is dit so belangrik om te weet dat God 'n God van verhoudings is en daarom is verhouding vir my absolute passie en wanneer ek myself wil voorstel, wil ek sê dat ek die afgelope 12 jaar deel is van Ariel Gate, the House of Ariel Gate, wat 'n huis van gebed het, 'n bed is wat 'n passie het om prakties uit te voer dit wat Jesus Christus voorgesterf het vir ons. En dan kan ek nie nalaat om te sê die heel belangrikste vir my is in my eie dorp, in my eie bediening is ek deel van die huis van Pires wat beteken God of Breakthrough en wat die Here vir ons letterlik 'n passie gegee het om God te laat deurbreek in die volheid van wat Jesus Christus op Golgotha vir ons afgehandel het. En wanneer ek daaroor praat, is dit my so wonderlik en ook 'n baie hartseer ding om te weet. Daar's soveel mense wat in die koninkryk inkom en bly by the gospel of salvation en dat dit genoeg vir hulle is om wedergebore te wees. En dan kry jy die hartseer saak dat jy mense wat 40, 50 jaar wedergebore is, nog steeds geestelike babas is en dat die erfenis wat Jesus afgehandel het op Golgotha nooit 'n realiteit in hulle lewe geword het om hulle lewe te verander en om die krag van die evangelie, die opstandingskrag van Jesus te demonstreer en te manifesteer deur hulle lewe nie. En dan vloei hulle in 'n lewe wat 'n gedaante van God saligheid het, maar die krag van God ontbreek. En my passie is dat ons hierdie erfenis wat ons gekry het, elke een van ons die oomblik ons wedergebore is, dat ons daai erfenis sal uitlewe op 'n plek, dat elke plek waar ons 'n invloed het, beïnvloed sal word deur die kruis van Jesus Christus. En my passie is, gewoonlik ons het woordskole soos hier tereg gesê het, ek het 'n passie dat elke mens in die waarheid van God se woord opgerig sal word. Want as jy die waarheid ken, Johannes 2 vers 8 vers 32, wanneer jy die waarheid ken, sal die kennis van die waarheid jou vrymaak in elke terrein van die lewe. En daar is soveel misleiding vandag in die wêreld. Soveel kinders van die Here wat mislei word en wat 'n vals gerusheid het en wat letterlik oorskakel in 'n vals evangelie, dat ons op 'n plek staan waar die krag en die realiteit van wat Jesus voorgesterf word nie gesien word op aarde nie. En my passie is dat elke mens sal opstaan in die hoë roeping wat Christus op jou lewe het. Filippense 3 vers 14 sê dat elke een van ons het 'n hoë roeping in Christus. En ons weet lankal dat wanneer jy met 'n kerk mindset, 'n denominasie mindset dink, dan is daar 'n sekere groep mense wat jy kan bereik. En mense
gaan nie kerk toe nie. Die wêreld gaan nie kerk toe nie. So om mense in een gebou en in 'n kerk by mekaar te kry, dis wonderlik om aan 'n gemeente te behoort. Ek maak nie min daarvan nie. Maar die groot ding wat moet gebeur is dat die kinders van die Here opgerig moet word, dat hulle destiny ontsluit moet word deur die kennis van die woord van God, sodat hulle op die plek van invloed waar God hulle in die wêreld geplaas het, Christus kan wees, en dat sonder dat hulle die evangelie met woorde verkondig, die krag van die Heilige Gees wat in hulle is, die hele plek van invloed rondom hulle sal verander. En vir my is dit altyd wonderlik om te sien wanneer mense probleme het, dan weet hulle gauw waar is die mense wat die krag van die Here in hulle lewe het, en dan sal hulle gauw kom om te vra, bid vir my asseblief. Fransie, ek glo dis 'n seisoen wat vroue oor kultuurgrense en denominasies gaan hande vat. Die tyd is verby dat ek in my hoekie en jy in jou hoekie. Ek glo dis 'n tyd wat die jy weet, dat die liggaam van Christus gaan opstaan en begin funksioneer in 'n corporated anointing. Dis waaroor ek opgewonde is. Maar jy het 'n boek geskryf, Goddelike Verhoudings. Ek wil hom vir ons mense wys. Sleutel tot seksuele vervulling. Ek het hierdie boek deurgewerk en ek kan net sê, wow, dit was regtig vir my 'n seën gewees. En daar het soveel dinge vir my oopgebreek en ek wil hê jy moet vanoggend met ons begin gesels. Wat is jou fondasie? Waar begin goddelike verhoudings? Dis vir my so heerlik as ek sien wat die Here my laat ontdek het, en dan sit vir my 'n vreugde om dit te deel met almal ook. Wanneer ons praat van goddelike verhoudings, en dit was nogal vir my 'n groot tamaletjie om die naam te kry van hierdie boek. En ek het die hele inhoud van die boek het die Here vir my gegee, maar tot aan die einde was ek nie seker wat die naam van hierdie boek gaan wees nie. En toe die Here spesifiek vir my sê ek moet fokus op die huwelik, en wanneer ek fokus op die huwelik, dan kyk ek na die huweliksberading wat Vader my die voorreg gegee het om vir hom te doen, en dan weet ek dat rofweg is 80% van huweliksprobleme kan teruggelei word na die seksuele persepsie van mense. En ek het net besef dat hierdie is 'n baie belangrike onderwerp wat ek oor sal moet praat. En wanneer ons kyk na die perversiteit wat in hierdie wêreld is, dan is dit so hartseer, want die seksuele verhouding wat God so wonderlik gemaak het en wat die hoogste vorm is van aanbidding wat 'n man en vrou vir God kan bring in die huweliksbed. As 'n mens kyk na hoe misverstaan dit is en hoe die kerk na die wêreld toe gegaan het om te gaan leer oor hierdie gebied, en die einde daarvan is seksuele perversie wat glad nie God se hart is hiervoor nie. Besef ek dat ons as die kerk van Jesus Christus moet ons sonde bely. Want Paulus het gesê, ouer vrouens, ouer mans, julle moet julle mans en vrouens leer om mekaar lief te hê. En daai lief hê, as jy gaan kyk na die Hebreëse vertaling daarvan, is 'n wye konsep wat ook gaan na intimiteit in die huwelik toe. En as ons kyk na verhoudings, die basis daarvan, wanneer ons kyk na 'n huwelik, dan is dit God se eerste vlak van regering op aarde. Daarom is dit so belangrik dat 'n huwelik in 'n goddelike orde moet wees. Maar as ons daarna kyk, dan besef ons as die huweliksverhouding nie in 'n orde is nie, die enigste plek waar God die naam, die woord gebruik, ja, daar is die Hebreëse woord van intimiteit. Dan is dit intimiteit tussen 'n man en 'n vrou, maar ook intimiteit tussen God en sy kerk, Jesus en sy kerk. Want met die woord ja daar, met intimiteit, is daar 'n oordraging van saad. Wanneer ons in ons verhouding met God staan, is daar 'n oordraging van sy woord in ons, want ons moet bevrug word met die woord van God om geboorte te gee aan wie ons eintlik regtig waar is. So as ons kyk na verhoudings, ons gaan uiteindelik uitkom by die seksuele verhouding in die huwelik om God se grenslyne daarvoor te gee, maar dan moet ons begin by elke vlak van verhouding. En ons heel eerste verhouding is die heel kosbaarste, dis ons verhouding met God. En wat ek graag sal wil doen is, ek sal wil raak aan elke vlak van verhouding. Die boek van Efesiërs is eintlik 'n boek waar God vir ons presies vertel wat is die verhoudingsvlak van verhoudinge waarin ons moet staan. En ons moet besef dat ons verhouding is 'n emosionele
demonstratie, wat letterlijk activeert dit wat ons rechtig in die fysische is, in ons omgang met mensen en met elkaar en met onszelf ook. En wanneer ons praat oor die boek van Efesiërs, wil elke kind van die Here, zelfs wanneer jy 'n baba is, dadelijk spring naar Efesiërs 4 toe. En die wapenrusting aantrek en het gebruik in geestelike oorlogvoering doen en ons kan staan teen principalities en powers en al hierdie wonderlike, wonderlike goed wat waar is. Maar die hele woord van God is een woord wat al hierdie awesome beloftes vir ons het. Maar elke belofte het 'n voorwaarde. Yes, amen. So al die beloftes van die woord is nie ja en amen vir jou, as jy nie die voorwaardes van hierdie woord nakom nie. En dit is wat kinders van God baie keer nie geleer word nie. So wanneer jy kyk na Efesiërs 6, wanneer jy kom en dan sê Paulus vir jou, en nou, na alles, nou kan jy bly staan, trek aan die wapen. Amen. Maar wat is daai na alles? Daai na alles begin in Efesiërs 1, wat heel eerste jou roeping, jou verhouding met God, vir jou oopmaak. En dan, jou verhouding met jouself, jou verhouding met jou naaste, jou verhouding met jou ma, met jou pa, met jou kinders, selfs met jou werkers en werkgevers. Elke vlak van verhouding wat ons op aarde het, word daar aangeraak. En dan natuurlijk die huweliksverhouding. En dan kom Paulus en sê, nou maar goed, as al julle verhoudings nou lyk, soos wat die model van Godse woord, die blauwdruk van Godse woord vir julle sê, nou kan jy bly staan, nou het jy die autoriteit oor al hierdie principalities en powers. Wow. En dit is wat mense so min verstaan. Vergesels bietjie met ons oor wedergeboorte, want dis die beginpunt van alles, dis waar het begin. Sonder wedergeboorte het ons eintlik maar geen autoriteit nie. Iets wat ek agtergekom het wat regtig nogal vir my verrassing was, maar wat so realiteit in my lewe was. Ek het jare lank, vanuit ek jonk was, het ek tot bekering gekom. En dit is 'n wonderlike ervaring en God eer dit. Want dit is 'n sielsdimensie besluit wat jy doen. Maar toe het ek 'n lewe gehad van val en opstaan. Wat vir my baie verwarrend was, want ek het nie die kennis van die woord gehad nie, en ek het op daardie stadium nie regtig 'n mentor gehad, en 'n geestelike vader gehad, wat vir my kon geleer het nie. En wat vir my nogal wonderlik was, is dat ek het hierdie konsep van bekering goed verstaan, maar die oomblik as ek na, gewoonlik was op 'n konferensie, of waar jy ook al is, dan is jy op 'n geestelike hoogtepunt, en dan voel jy so goed, jy is so goeie kind van die Here. En een van die dinge wat ons allemaal verstaan, as ek in die oggende uit daai bed uitklim, en ek is gevul met Godse teenwoordigheid, en met die wonder van hierdie nuwe dag, is ek 'n awesome Christen. Maar die oomblik as ek uit my kamer uitstap, dan het ek al reeds begin sonde doen, oor hierdie sondige bestek waarin ons lewe, die wêreld, die hele sondeval, die so die goed wat ek doen en wat ek nie doen nie, het my verhouding met God bepaal. En ek kan so my vereenselwig met wat Paulus gesê het, Paulus wat 2/3 van die Nuwe Testament geskryf het, Here, dit wat ek nie moet doen nie, dit doen ek. Maar dit wat ek moet doen, dit doen ek nie. Wees my genadig. Nou, as 'n man van God, wat regtig waar 'n passie vir God gehad het, dit kan uitroep, terwyl hy 'n geestelike volwasse apostel van Jesus Christus was. Hoeveel te meer ek en jy nie. So hierdie hele plek, waar die aanklaer van die broers, volgens die woord in Openbaring 12, waar die vyand is, wat ons dag en nag kom aankla, en ons vertel hoe sleg ons regtig is, wanneer hy inkom, dan glo jy hom, want jy kyk na jouself en jou vlees. En so het ek besef, ek het voor die Here gehuil en gesê, Here, ek is elke keer, dan voel ek so na aan u, en dan begin ek verkeerde goeders te doen, sonder dat ek regtig wil, en dan voel ek hoe verwyder my sonde my van u af. En dan moet ek nou eers weer terugkom en myself eers weer regmaak om belydenis te doen, om weer terug te kom, dan is ek nou weer 'n goeie kind van die Here. So ek het op en af wandel gehad met die Here. En na ek by die Here gehuil het en gesê, Here, ek verstaan hierdie goed nie, die prys wat Jesus afgehandel het, dit voel vir my asof wat die realiteit daarvan absoluut net fluktueer in my wandel met u. En toe neem die Here my na Johannes 3 toe, en Johannes 3 is tot vandag toe een van die belangrikste skrifte wat ek gebruik, wanneer ek wedergeboorte aan mense verduidelik. En dit is die gedeelte waar Nikodemus, wat 'n skrifgeleerde is, in ons taal vandag,
een dokter professor in theologie geleer. En in die destijdse kerk, soos wat ons het verstaan, want toe was het die volk wat moes oorgaan na die kerk toe, het, was Jesus een sekte. En hulle mag glad nie na hom geluister het nie. Die straf daarvoor was om gesteenig te word, om doodgemaak te word. Maar hierdie Nicodemus het net eenvoudig besef, hier is een krag van God. En hy kan nie daarmee stry nie. Mm. Mense kan nie met jou stry as die krag van God yes. na vore tree nie. En hy het in die nacht na Jesus toe gegaan, want hy kon nie in die dag gesien word nie. En hy het na hom toe gekom en gesê, Jesus, ons weet, ek weet, dat u hier is een krag van God by u. Mm. En Jesus het vir hom gesê, Nicodemus, wat moet gebeur om in die koninkryk van God in te kom? Jy moet weer gebore word. Mm. En toe kom Jesus en hy verduidelik vir hom en hy sê vir hom Nicodemus, as jy weer gebore word, dan is jy 'n kind van God, dan is jy deel van sy koninkryk. En toe sê Nicodemus vir my Jesus, ek kan toch nie as 'n groot man weer terugkom in my ma se baarmoeder in nie. En Jesus sê vir hom, jy verstaan nie Nicodemus, wat uit die vlees gebore is vlees, maar wat uit die gees gebore is gees. Yes. En wat Jesus daarmee bedoel het, hierdie mysterie, hy praat van die wind, as ons kyk na die wind hier die venster wat daar waai, dis soos die wind, jy weet nie waar kom hy vandaan, of waar gaan hy heen nie. Maar soos wat jy hier sit in die fysische, is jy een product van jou ma en jou pa, sy sperm en sy eier wat in bevrugting by mekaar gekom het, en jy is in vlees gebore op aarde. Maar die feit dat jy in die vlees gebore is, beteken, die woord van die Here sê, jy word in sonde ontvang en gebore op aarde. Jy kom op aarde met 'n dooie gees. En jy lewe in die sielsdimensie met jou liggaam en met jou sielsdimensie. Maar die oomblik as jy wedergeboorte deurgaan en hierdie gedeelte verstaan wat Jesus vir Nicodemus sê, dan kom jy en jy sê, Here Jesus, ek verstaan. Jy het die volle prys vir my betaal op Golgotha om my te red, om met my sonde te deel. En nou vra ek, Heilige Gees van God, dat u my gees sal kom wederbaar. En die oomblik as jy dit doen, kom die Heilige Gees soos 'n mysterie. Jy word gewederbaar in die gees en jou gees word geaktiveer. En nou is jy as 'n mens op aarde wat 'n ewigheidsbestemming het, want nou het jou ewigheidslewe begin. En dan is jy gekonnekteer aan die Heilige Gees van God wat nou in jou woon en nou kom die woord wat een letter is, hierdie woord is een dooie letter, maar die oomblik, as die gees van God het veel waar maak, dan begin hierdie woord jou padkaart word, dan begin jy die oë van jou verstand verligte word, dan begin jy sien en hoor wat Godse plan vir jou lewe is, en dit is die beginpunt van 'n lewe, waar jy al meer en meer gaan verander word deur die woord van God, in jou verhouding met God. Jy is weer verbind aan hom, om te wees wat hy jou aarde toe voorgestuur het. En nie net om in die vlees te lewe, en dood te gaan, verlore tot in alle ewigheid. Wow, dis awesome. Ek weet, die ervaring wat ek gehad het, toe ek tot wedergeboorte gekom het, dis onbeskryflik. Jy kan het vir niemand beskryf nie, maar ons tyd is besig om uit te hardloop, Fransie, en ek wil regtig hê, jy moet bid. Jy dalk vanmôre ingeskakel en jy voel soos 'n Paulus, jy daar opstaan en val lewe, jy maak die regte keusings, maar jy kan nie daarby hou nie. Wil ek hê, jy moet saam met Frans hierdie gebed bid vanmôre, en ek vertrou, daar gaan iets in jou gees gebeur, wat jou gaan verander, en dit gaan jou vat na jou die plan en die droom, wat Vader oor jou lewe het. Dit is 'n voorreg om dit te kan bid, en wanneer ek die krag van gebed verstaan, dan besef ek net dat God het ons geskape in sy beeld en gelykenis. En God het geskape reg van die begin af, met woorde. Hy het gesê, en dit was daar. God het ons in sy beeld en gelykenis geskape. Dit wil sê, die beeld en gelykenis, as jy kyk na die Hebreeuse betekenis daarvan, dan beteken dit, dat in jou woorde, het jy skepende krag. En wanneer jy kyk na Godse roeping oor Jeremia, dit is vir my een goeie voorbeeld om te gebruik, dan sê hy, Jeremia, ek het jou geroep as 'n profeet. Wanneer ons bid, staan ons in die profetiese, om op te rig en te bou en te plant, maar om af te breek en te vernietig die werk van die vyand. So die oomblik as ons begin bid onder leiding van die gees van God, dan ons die vermoë om die atmosfeer om ons te verander en ook om ons lewens doel en ons lewensroeping, ons lewenspad te reaktiveer
en te sê, Here, dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor een. Ek kom gee myself as a living sacrifice. Vader, dankie dat ons nou kan kom. Yes. Dankie dat ons een verstaan het van u woord. Ek bid dat deur hierdie sessies, u vir ons die verligte oë van ons verstand sal gee, dat u elke sluier voor ons sal wegvat, wat ons verhinder om die volheid van u woord te kan sien. Mm. Ek bid dat in hierdie sessies u sal kom en vir ons een groter openbaring sal gee, van wie hierdie awesome skepper God, wat die hemel en die aarde geskape het en alles in sy hande hou, wie hierdie skepper is, wat ons vader geword het, deur die bloed en die offer van Jesus Christus, ons Heer en ons Meester, en Heilige Gees, dat U ons sal lei, dat U oor ons sal vaardig raak, soos in die begin van die skepping, dat U elke plek, waar daar verwarring, waar daar confusion oor yes. ons is, gees, siel en lichaam, een goddelike orde sal bring, dat U lig sal kom skyn op elke duister plek in ons verstand en in ons harte, in ons sielste mensie, en dat U lig die duisternis sal kom verdryf. Here, ek bid dat soos wat ons hierdie sessies deurgaan, ons na elke sessie nader aan U sal wees, sal verstaan wie U is, Here, hoekom U ons kom terugplaas het in 'n verhouding met U, maar bo alles, dat U vir ons sal help om te verstaan wie U ons gemaak het. Here, ons is op aarde geplaas deur U. U het voor die grondlegging van die wêreld elke een van ons kom skape. En U sê in Filippense 3 vers 14, dat elkeen van ons 'n hoë roeping in Christus het. Help ons om dit te verstaan. Ek bid dat U dit sal kom ontsluit vir elkeen van ons. Ek bid, Here, dat U vir ons 'n begeerte sal gee, 'n verwagting, 'n afwagting sal gee, om presies te wees op aarde, wat U ons geskape het om te wees. En Vader, ons wil net kom en ons wil die lof en die eer en die aanbidding van ons lewe, maar ook van hierdie program vir U kom gee. Yes. En ons wil vra, Here, kom positioneer ons as U instrumente om op te bou en medewerkers te wees van Jesus Christus, ons Heer en ons Meester. Amen. Amen. Dankie Fransie. Ons moet groet tot volgende week. Moenie vergeet om in te skakel nie. Fransie gaan weer by ons kuier. Mense, ek is opgewonde. En onthou, jy is nou maar eenmaal 'n geseënde van die Here. Tot ziens.